En as hy sit, kan hy so nie sien nie. En hy het net begin drome speel. Ek gaan net agter hom sit en op bietjie, ek nog bietjie hulp nodig. Ek gaan net aandui wanneer hy moet wissel, maar hy is baie oulik. So hou net vir hom 'n oomblikie aan vir vrae.